Hallo Grootdiens, welkom by hierdie les waar ons aangaan met ons hersiening van onderwerp 6, sosio-ekonomiese kwessies. Vandag kyk ons specifiek na 1-3, wat werkloosheid is. Ons gaan volgende keer kyk na onproduktiewe arbeidsmag. Gaan net fokus vandag op werkloosheid. Ons het voorheen so 'n bietjie daarna gekyk in 'n vorige les waar ons kyk na die impak van die COVID-19 pandemie op die ekonomie en ons het gepraat oor armoede. Vandag, oor werkloosheid, vandag gaan ons een bietjie spesifiek daarmee verder gaan. Jy kan volg in die handboek op bladsy 89 tot 90. Wat is werkloosheid? Dit staan ons in die handboek. Dit is die toestand van mense wat kan en wil werk, maar nie in staat is om te werk. So hulle soek werk by die huis, hulle lees die koerant, hulle search online vir werke, en hulle doen aansoek, maar hulle kry nie werk vir verskeie redes. Hulle kry nie, hulle kry dalk onderhoude, maar hulle word nie aanvaar in die werkie vir wat ook al redes. Ok, die werkloosheidsyfer, ons het voor die jaar gepraat, dit was voor die pandemie, was het mos maar 29%, en het is tans tussen 35% en 36%, ek het dit net opgerond na 36%. So dit is 'n groot hoeveelheid mense, dit is baie miljoene mense, wat nie werk het in ons land, wat werk soek. Kom ons kyk nou moontlike oorsake van werkloosheid. Hier so regs is daar 'n prentjie, wat so 'n bietjie meer spesifiek is, en 'n paar hoogs ekonomiese terme gebruik. Ek gaan dit net dood eenvoudig sê, daar's baie van die mense wat werkloos is, is nie opgevoed nie. Hulle het, ek praat nie van maniere nie, ek praat van hulle het nie onderrig, hulle het nie opleiding gekry, of hulle het selfs nie geskoold nie. Hulle het voorheen geleer van geskoolde en nie geskoolde en half geskoolde arbeid. Nou, baie van die mense is nie geskoold nie, so hulle kan nie aandring, of hulle kan nie seker wees dat hulle werk gaan kry nie. So mense is nie opgevoed nie. Daar is nie genoeg geld om mense te vergoed nie. Besighede sal graag wil meer mense aanstel, maar hulle het net nie geld nie. Die ekonomie, die staat kan net nie so baie geld in die werk skep, en dit kos maar baie geld. Dit is nie net van, maar kan nie die regering nie net vir klomp mense werk gee nie, en net om hulle besig te hou, en net om hulle te onderhou, so net, dit is die kwestie daarvan, dit kos werk, maar dit kos geld om werk te skep, en ja, dit is maar net die, dit is makkeliker gesê as gedaan om net werk te skep. Dit kos baie geld, kos baie toewyding en tyd. So, is 'n paar basiese oorsake van werkloosheid, kom ons kyk na 'n paar oplossings vir werkloosheid. Dit is daar so in die middel van bladsy 89, kan jy saamlees. Die eerste een is verbetering van vaardighede, om mense op te lei, byvoorbeeld deur gratis onderrig te verskaf vir die mense, en hulle te ondersteun met kursusse en allerlei sulke tipe goed. Om mense net 'n basis vanaf te werk te gee, net vir hulle basiese opleiding te gee. Volgende, verandering van arbeidswette. Dit is nie noodwendig moontlik vir almal om werk sommer net te skep nie. Ons baie wetgewing wat daarmee gepaard gaan. En dit beperk baie keer groei vir besighede in die ekonomie en die bevolking om te bevorder en so aan al die wetgewing, en dus kan die land nie so vinnig groei soos het ons graag wil hê nie. So om net al die wette aan te pas sodat dit meer groei en vordering van die bevolking aan te moedig, sal klaar 'n groot hulp wees. En die volgende is opgradering van infrastruktuur om te verseker dat Suid-Afrika
bijhou bij bijvoorbeeld hoe vinnig ons landse bevolking groei, hoe vinnig daar die mense in ons land meer raak, moet ons by kan aanpas. So, bijvoorbeeld wat ek nou daarmee bedoel is, ons moet meer sê fabrieke bou en of ja, fabrieke en so wat in die vervaardigingssektor inbring, en dan bring het klaar baie meer werk vir mense. En ons kan bijvoorbeeld, ach, ek weet nie, sommer enige iets soos mynbou en ander dinge in die primêre sektor ook kan ons bevorder, en dit gaan meer werk skep. So om ja, om die infrastruktuur so 'n bietjie te bou en te verbeter, gaan klaar 'n goeie groot impak hê op werkloosheid en bydra tot die oplossing daarvan. Alraai, dit is eers al wat werkloosheid mee gepaard gaan. Ja, dit is al vir vandag. Baie dankie vir die saamluister. Kyk uit vir die informele assesseringkie. Dit gaan weer eens kortliks net gaan oor hierdie paar punte van werkloosheid. Goed, lekker dag verder.